Goeiemôre. Welkom by die eerste virtuele terugvoervergadering en GOP-vergadering. My naam is Johan Nieuwoudt, ek is die spreker van Kaap-Agulhas munisipaliteit en wijkraadslid van wijk 4. Ons gaan vandag vir julle terugvoering gee oor die GOP-prosesse wat ons gehad het, sowel as van die vergaderings wat plaasgevind het die afgelope tyd. Goed. Eerstens gaan ons vir Tracy Stone in die woord stel. Sy gaan vir ons 'n bietjie terugvoer gee oor ons schopprosesse, our IDP processes, where we stand now and the way forward. Tracy, over to you. Thank you very much, Councillor, and good afternoon to everyone. I'd just like to give a little bit of a background about the IDP and where we are now. As you will recall, in 2016-17, we approved the 5-year IDP, and every year subsequent to that, we've had a review where we've re-looked at the community needs, we've looked back over at what we've done, and we've also identified whether there are any new needs that need to be addressed. So we've actually come quite far. As you'll see from my presentation, we've done a lot, and we still have quite a lot in the pipeline. And we are basically now doing the IDP review for 2020-21. And you'll see it's actually the last year of this 5-year cycle. And after that, we then start again with a brand new IDP. So yeah, being the last year of the cycle, the idea is not to suddenly put a whole lot of new things onto the IDP. The idea is rather to try and complete what we set out to do. But obviously, you know, sometimes things do change. There are circumstances that might make a change. Just a simple example, we know that COVID-19 has obviously affected many of our communities. We also know in some of our communities there have been big housing projects which actually have warrant changed. So we are open to the fact that there could be changes and there could be new priorities coming from this process. But what I'd like to do today is first just run through the existing priorities and what we've done and what we plan to do and what is left. This is just a very simple map that we've done just to show you graphically where we are now. If you look at the lighter green color, these are projects that we did in the previous financial year. So that would be the 1920 financial year. You'll see we've done a huge amount of work in terms of Protem. We also spent 1.4 million in Bredasdorp, bringing Wi-Fi to every community. Unfortunately, during the worst of the pandemic, we did have to switch it off at some stage to prevent, to encourage social distancing. But the fact is that it is available and, it is a great opportunity for people to be able to access resources. We also did the water line in Higo Street at 600,000. At Ons Huis, we put in basins and taps at a cost of 42,000, and also 4 speed bumps at 32,000 rand. For the new year, the projects that are budgeted, and that's now in the current financial year, it is the upgrading of Roo Street at 500,000 and the outdoor gym for Ward 4. I'm not going to say much more about that because I know at the end of the presentation, Councillor Nieuwoudt, it's one of the topics that he would like to address, so I'm not going to say any more about that for now. This is just a very brief list, and these are basically now the priorities that are remaining on the IDP following what we've already done. Now, what will happen with these priorities is that we will resubmit them to the ward committee to consider, and if there are any other priorities arising from this meeting or arising from the public, we're just going to add them to the list for consideration. But just to give a bit of feedback, one of the priorities was the upgrading of the sidewalks at Suideroord. At this stage, we haven't provided anything for it in the budget, so that's a project that would still need to be done if prioritized and if funding is made available. One of your other
priorities was the upgrading of the road on the way to the Swellendam until the railway, as well as the road to Struisbaai. We are well aware of the conditions of these roads, and they are all provincial roads, so we have been in contact with the relevant authorities, but unfortunately we don't have much information at this stage. The tarring and paving of the last portion of Viljoen Street. There's also no provision in the current budget, so you need to consider the prioritization of that. Youth development, life skills programs and recreation facilities for the youth in the existing halls. This is specifically a request that came from Protem. We don't have any provision in the current budget, but I think something that we do have in place to start beginning to address this is the fact that we have youth councils with representation from every town. And we want to start involving the youth councils much more in what the needs of the community are and what is needed by the youth. So although there is nothing actually at this stage, we have established those communication channels to actually hear from the youth what the youth want. You know, that is opposed to us deciding on behalf of the youth what they want. Then the next one was sustainable feeding schemes and vegetable gardens at the schools. And it also goes hand in hand with the vegetable tunnels that were requested in Protem. The province, the Department of Education basically deals with feeding schemes at schools. And then the vegetable tunnels at Protem, these are the type of projects that are actually usually funded by agriculture and rural development. And generally one of the requirements is that the beneficiaries need to form a cooperative. Now, although we can't give funding for the tunnels, what we can do through our LED department is we can assist the beneficiaries to form a cooperative and to guide and facilitate their funding application to the relevant department. So in this case, they just need to liaise with us again and we will gladly assist them. So yeah, that's a very short list that Ward 4 has left. So yes, please give it some consideration. And, you know, also, like I say, if there's anything else that you need to add, you will see right at the end of this presentation, I think on the second last slide, you will see there's my email address and the email address of Lindy Valentine. You are most welcome to submit any inputs to either of us and also talk to your ward councillor, talk to your ward committee members. If there's anything else, please submit it to us. The slide that we've got up now is just what we call the time schedule or the process plan. And this is just to inform you that every year with the review of the IDP, the council needs to approve a process plan and a time schedule, which basically sets out what we will do, when and how. So this document is available on our website. Many of the engagements and activities that happen within the plan are actually internal, but there are a few important ones, you know, where the public need to participate. And I think I maybe especially need to mention, you know, in April we always have the budget in Bezos. Okay, admittedly, this past April, it didn't quite happen as we planned due to the sudden lockdown. But, you know, that's important engagements where the community need to take a look at what is budgeted and what is in the IDP and give your input and give your comment on it, you know, so that we can take that into consideration when we finalize these documents. So, yeah, thank you, Councillor. That is all that I have at this stage. Thank you for the opportunity. Thank you, Tracy. Thanks for that input. I think it was very, very valuable to us. I'm just going to go through to one or two of the council meetings that we had and the discussion that when the decisions that was taken there. Meeste van hierdie goeders gaan net rondom wat in wijk 4 gebeur en wat wijk 4 raak, as ook 'n paar van die items wat vir die munisipaliteit as 'n geheel ook raak. Ons het 'n voedselskema gehad, ons het 'n verslag gekry van die voedselskema, hoe dit gevorder is, en al hierdie goeders het te doen met die COVID-19. COVID-19 het 'n klomp goed van ons onderste bo gedop. Soos jy kan sien ook is daar 'n klomp van die werk wat nie gebeur het nie as gevolg van personeel wat nie kon werk nie. Almal is nou weer terug by die werk.
So ons hoop om al die dienste glad te laat verloop in die toekoms van die goed wat gebeur. Hierdie was maar net die organisasies vir wie ons voedsel gegee het of fondse gegee het. Ek kan sien ons het R50.000 gekry uit die provinsie uit en ons het aan verskillende instansies het ons geld voorsien om sop kombuise te hou gedurende hierdie tyd. Aan die regterkant sal jy sien is wat maar net die presentasie van die spandering soos wat dit Julie maand was. Die nuwe verslag sal by die raad dien volgende week in Dinsdag, dan sal ek vir meer opgedateerde inligting kan gee rondom dit. Dan was 'n spesiale raadsvergadering gewees op Vrydag 29 Mei wat ook virtueel plaasgevind het. Dit was gewees om die finansiële jaar se begroting te goed te keer. Ons het verskillende sessies gehad, ons het insette gevra van die gemeenskap af. Dit was voorgelê gewees vir kommentaar en op die ou einde van die dag is die begroting goedgekeur. Ek kan net vir u sê wat die resolution was, that the management recommendation be accepted as a resolution of council, that the council notes the impact of the COVID-19 on the budget and that the amended budget be done if it's necessary. Ons het ons begroting opgestel, maar daar is 'n paar goed wat ons in die begroting sal moet verander om voorsiening te maak vir die COVID-19 se uitgawes wat ons het. Dan het ons ook die social welfare policy beleid hersien. Daar's 'n sekere paar goed wat daaraan hersien moet word. Dit is ook as gevolg van die COVID-19. Al hierdie dokumentasie op die einde van die dag is daar 'n e-pos wat jy kan aanstuur. As daar enige is van hierdie dokumentasie is wat jy verlang, dan sal ek dit ook vir u per e-pos aanstuur. Hierdie goeders het ek maar net gekom want ons moes gehoorsaam wees aan die nasionale disaster management oor die goeders wat hulle neergelê het van nasionaal en provinsie sodat ons ook daaraan kan voldoen. And then the management recommendation that the council consider approval of the annexure of the social welfare policy specifically addressed to the impact of COVID-19 pandemic with the effect from 27th March 2020. En dit was ook die besluit gewees van die raad dan. Voedselverligting, ekskuus tog. Jammer. Die geld wat ons gekry het van die provinsie was R500.000. Ons het in ons eie begroting het ons R200.000 gehad. Dan is daar ook 'n noodfonds geskep gewees en in die noodfonds was daar gewees vir amptenary om 'n bydrae te maak en ook om vir die raadslede om 3 maande van hulle 4% verhoging wat hulle gekry het in Junie maand in die fonds te betaal. Soos tot en met op datum vandag is daar 5 van die raadslede wat hierdie fondse al reeds ondersteun het met hulle 4% verhoging vir die 3 maande. Ekskuus, hierdie is maar net die verdere opsies rondom wat gebeur het rondom die besluit ten opsigte van die voedsel. Ons het gevra dat daar 'n MOU geteken word tussen KAM en al die organisasies. Dan is daar uitgespel die organisasies se verantwoordelikhede wat hulle moet doen. Hulle moet terugvoering gee ten opsigte van die besteding van voedsel, brandstof, gas en al die ander dinge wat daarmee gepaard gaan. Ons kry maandeliks 'n verslag van hoe dit gevorder het en die nuutste verslag sal ek ook weer aan u beskikbaar stel wat nou voor die raad sal dien eerskomende Dinsdag. Spesiale raadsvergadering wat gehou was op Maandag 15 Junie was ook virtueel gewees. Dit is gekoördinering van die aansoekprosesse vir kwalifisering van onderskeie deernis en pensioenkortings. Soos jy weet is daar 'n korting wat toegestaan word aan pensionarisse ten opsigte van hulle diens en hulle rekening. Hulle moet jaarliks aansoek doen daarvoor. Wat ons besluit het en wat ons gevra het in hierdie vergadering is dat ons die huidige aansoeke net so oordra, aangesien die mense nie kan inkom om die vorms te kan voltooi en in te bring. So ons sal dit hou net soos wat dit is, die mense kry hulle dienste, hulle korting en dan dien wanneer al hierdie pandemie goed verby is, dan sal ons die dokumentasie weer op hoogte bring. Dit is wat die gedeelte daarvan. So ander woorde, die mense wat pensioenkorting gekry het, pensionarisse korting gekry het, moet nie bekommerd wees nie. Dit is net so oorgedra vir hierdie finansiële jaar. Ekskuus tog. Dan het ons ook 'n instandhoudingsbeleid opgestel. Dit is baie belangrik dat ons 'n instandhoudingsbeleid het wat sê hoe ons geld spandeer, wat is daar wat moet gebeur en hoe moet die instandhouding gedoen word.
The object of this policy is to ensure proper maintenance of assets of the municipality as captured in the assets register, to benchmark and maintenance management approach of municipality in relevant government guidelines. The policy shall apply to the ongoing maintenance of the assets, and in line with the international best practice asset management standards, dis die ISO vereistes wat dat doen. Dit is alles ingeneem in hierdie beleid wat ons op pad opgestel is. En die Raad het die beleid aanvaar en vir die implementering daarvan. Raadsvergadering gehou Dinsdag 28 Julie. Dit is hierdie item was gewees rondom die Swartstraat huise wat in die munisipaliteit behoort. Is daar een van die huise wat van kant geraak het. Daar was 'n aansoek gewees vir die aansoek van dit. Ons het dit terugverwys want dit is eintlik 'n ding wat administratief afgehandel word. So die Raad het nie 'n besluit oor dit geneem nie. Die administrasie doen dit volgens 'n waglys wat hulle het en volgens die vereistes van die persone wat aansoek doen daarvoor. Dis maar net omdat dit in ons wijk is dat ons dit ook net daaraan gesit het. Request for approval of the annual report, section 15 of the disaster management. Daar word 'n verslag saamgestel van die disaster management, waarin ons inligting kry oor hoe en wat gebeur. Soos jy weet van die koue weer, as jy wat plaasgevind het, die winde wat ons gehad het en brande wat ons gehad het, was daar heelwat insidente gewees. Daar was swart sakke gegee vir 248 mense om lekkende dakke te herstel en 139 komberse was ook uitgegee. Sopkomhuise het ook in daardie tyd plaasgevind. Hier is maar net 'n kort opsomming van die huise wat gebrand het. Jy kan sien hoeveel strukture daar was. Ekskuus tog, daar was iets so 17 strukture wat gebrand het en op Pier is daar in Bredasdorp, is daar heelwat strukture wat gebrand het en Struisbaai Noord ook. Dit is maar net om vir jy aanduiding te gee van wat gebeur het rondom in hierdie tydperk. Raadsnotiele wat gehou was op donderdag 27 Augustus. Dit gaan maar basies die items wat daar uitgehaal het daar, was die funksies van die maand wat plaasgevind het. Die 1 September vind die opening van die Lucerie Oumele Square plaas. Die biblioteke open op 1 September slegs vir terughanding. Hier wil ek 'n spesiale versoek doen op die inwoners van Kapagallas en Bredasdorp spesifiek, om die boeke wat jy nog steeds het, asseblief terug te bring en in te handig, sodat die biblioteek reg kan funksioneer en hulle goed ook op datum kan bring. Daar is ook huise oorhandig gedurende September maand, soos jy weet is daar heelwat huise wat ons oorhandig binne in Bredasdorp. En dan die wijk is dat terugrapportering vergaderings vind gedurende September plaas, waar tydens die operasionele planne aan die gemeenskap bekendgestel sal word. Een van die items wat ook het, is die hier ooreenkomste in die meengrond tussen KAM en Chain Agri. Die gedeelte van die grond val binne in ons wijk. Dit is hoekom dit 'n spesifieke item ook in ons wijkskomitee vergadering was, waarin die wijkskomitee ook hulle opsies moet gelewer het. Kortliks gaan dit daaroor dat die kampe was verhuur vir 'n termyn van 2 jaar. Chain Agri het aansoek gedoen om dit te huur vir 'n termyn van 9 jaar 11 maande. Met die ooreenkoms dat dit ook sal help vir opkomende boere, sal help om op die grond later van tyd te boer. Die finansiële inkomste vir die huurbedrag is R204.281 met 'n eskalasie van 6% per jaar. Die regsimplikasies, daar's 'n paar goed wat ons net gesê het wat ons baie graag sal wil sien. Die bestuursaanbeveling is dat die Raad goedkeuring gee vir die wysiging van die bestaande ooreenkomste tussen KAM en Chain Agri, dat die Raad kennis neem van die versoek van Chain Agri om die meengrond vir 9 jaar en 11 maande te huur, dat 'n addendum tot die bestaande huurooreenkoms met Chain Agri aangaan gevoeg word om die termyn te verleng na 9 jaar en 11 maande, dat die voorwaardes soos vervat in die bestaande ooreenkoms met Chain Agri steeds van krag bly. Die belangrike punt is dat die eienaar van Chain Agri vanaf kommersiële boerevennote na die opkomende boerevennote oorgedra sal word, sodat die opkomende boere op hulle eie volhoubaar kan boer, nadat die ooreenkoms tussen KAM en Chain Agri uitgeloop het. Ekskuus tog. Die aanbeveling was gewees dat die bestuursaanbeveling aanvaar word. Daar is ook gevra gewees dat daar ook 'n verslag gedoen sal word aan die munisipaliteit om
om te verduidelik oor hoe is die proses besig om te vorder ten opsigte van die opkomende boere. Die wijkskomitee van wijk 4 het ook die ooreenkoms gesteun. Ekskuus tog. Dan is daar een van die items wat ons ook gehad het, wat ook die hele Kaap-Agulhas raak, en dis die volhoubaarheid van die vakansieoorde. Alhoewel ons, ekskuus tog, positief inkomste het rondom die vakansieoorde, is daar sekere besluite waaroor ons moet doen, waarna ons sal moet kyk. The resorts are currently being operated at a surplus. The municipality should however curb the downturn in occupational levels or cut back on operation expenditure to ensure that the status quo is maintained in the foreseeable future. Die bestuursaanbeveling is dat die raad neem kennis van die verslag, daar is 'n verslag wat opgestel was van die volhoubaarheid van die vakansieoorde in Kaap-Agulhas area, dat 'n aggressiewe bemarkingsveld tog geloods word om die ander vakansiesperiode en okkupasiesyfers te verbeter. Dan die besluit is dat die bestuursaanbeveling as 'n besluit van die raad aanvaar word. NERSA se goedkeuring van die elektrisiteitstariewe, soos jy bewus is, stel ons tariewe vas in ons begroting, wat onderhewig is aan die goedkeuring van NERSA. Dis die nasionale elektrisiteitsreguleerders van Suid-Afrika, en hulle moet jou tariewe goedkeur. Die tariewe wat hulle van ons het goedgekeur het, en die klein verskilletjie wat daarin is, het nie eintlik 'n wesentlike wysiging gemaak op ons tariewe nie. So die raad het die goedgekeurde elektrisiteitstariewe van NERSA aanvaar vir die implementering van 1 Julie. Ons het dit reeds geïmplementeer rondom ons begroting. Dat die raad verdere goedkeuring verleen vir bylaag A1, die elektrisiteitsdienste tariewe, paragraaf 4 wysig in lyn met die tariewe soos goedgekeur deur NERSA. Daar was 'n klein verskilletjie tussen ons sinne en NERSA sin, en ons moet ons sinne in lyn bring daarmee. Die besluit is dat die bestuursaanbeveling as 'n besluit van die raad aanvaar word. Ekskuus tog, dan die wijkskomitee het net so 1 of 2 aangeleenthede wat ons bespreek het, en dit was die een was gewees oor die buitegimnasium. Soos jy weet is daar 'n buitegimnasium in ons begroting goedgekeur vir wijk 4. Die perseel wat ons geïdentifiseer het, is in Langstraat, Langefonteinweg, ekskuus tog. Ons het daar reeds die skaatsbaan en ons het die speelpark en die grond net langs aan dit op dieselfde perseel is waar die buitegimnasium opgerig sal word. Die tender is uit vir die gimnasium. Daar is nou 'n periode van appel wat plaasvind, en dan is daar ook 'n tydperk wanneer die tenders die mense begin om die werk te doen, wat ook 'n tydjie kan neem, maar as alles goed gaan, sal ons teen die einde van November sal ons die buitegimnasium hê binne in wijk 4. Die ander punt wat ons ook opgeraak het, was ook in Langstraat, op die hoek by Sediestraat en Langstraat, daar by Checkers. Jy weet, nadat ons hierdie punt bespreek het, verlede maand, is dat 2 weke gelede, daarna weer 'n ongeluk daar op die hoek plaasgevind. Ongelukkig is die probleem, dat hierdie Langstraat, val onder die provinsie, en ons moet met hulle onderhandel rondom dit. Dit is maar net 'n fotootjie van die buitegimnasium, hoe dit op die oomblik die buitegimnasium lyk. Dit is in wijk 2, waar hulle reeds hulle buitegimnasium gekry het. Dan, hierdie is ek nogal baie, soos jy almal weet, is Protem 'n deel van ons wijk. Ons het gereël en in samewerking met die klinieke en die dokters, was daar 'n spesiale screening gewees, die 25 Augustus, waarin die boere in die omgewing op sekere tye gedurende die dag van 9:00 tot 2:00 die middag hulle mense van die plase kon gebring het om gescreen te word. Maar wat ook gebeur het, is die volle kliniekdienste is ook dieselfde dag daar gedoen. Gister het dit weer plaasgevind, so ons is baie dankbaar vir Dr. Isak Pretorius en die personeel van die klinieke vir die werk wat hulle doen, en veral omdat Protem 'n deel is van ons landelike gebied en ook 'n deel van ons wijk, lê dit vir ons baie na in die hart. Behuising, daar's 'n aantal huise gedurende die jaar afgegee, gedurende hierdie jaar alleenlik is daar 226 huise afgegee. Dan is daar ook mense op Protem wat gekwalifiseer het vir huise. 9 van die persone het hulle huise ontvang,
En op hierdie stadium is al die mense wat in Protem gekwalifiseer het tot en met op daai stadium, het hulle almal 'n huis ontvang, wat ons ook baie dankbaar voor is. Ongelukkig woon hulle nou in 'n ander wijk, hulle woon nou nie meer in wijk 4 nie. Hierdie is, ek dink jy het miskien al 1 of 2 keer gesien, die bedrywighede wat onderkant by die suiweringsaanleg, by die rioolsuiweringsaanleg aangaan. Ek gaan nou vir ons Shane Rouse van die tegniese dienste afdeling net vir hom kans gee om vir ons so 'n kort verduideliking te gee van julle wat presies daar aangaan. Sean, over to you. Good day everyone. As you can see, we're busy constructing the new or upgrading the existing Bredasdorp wastewater treatment works. Construction commenced in March 2020 and its completion date is June 2021. The construction value is just under 37 million. We're upgrading the existing works from a 1.2 megaliter to a 3.6 megaliter plant. We are going to make use of activated sludge technology. This development or the upgrade is needed for future development to ensure that we don't pollute the environment and also for future growth within the municipality. Thank you. Thank you, Sean. Sean, I believe everything will be closed. There's nothing, no sewage plant stuff that will be visible outside. Well, only when you get into the plant, you will see the sewage, but from the outside or from outside the boundaries of the sewage works, you won't see anything, yes. Thank you, Sean. Thanks. Goed. Op hierdie gedeelte, hier is die kontakbesonderhede indien u enige byvoegings wil bysit op die GOP on the ID, if you want to add something on the IDP. These are the 2 email addresses and the WhatsApp number, or you can go to the inbox on the municipal Facebook. Also, if there are any other questions, if you want any documents, you can also send it there. Just supply us with your email address and I will make sure that you get those documents. Dan net voor ek afsluit, baie dankie vir julle tyd en julle geduld. Ek vra net 'n groot versoek asseblief, bly veilig, dra julle maskers en was